Goeiemiddag of goeienaand, jong mense. Ek hoop julle het 'n geesgevulde kampvergadering gehad en ek hoop julle het 'n prachtige sabbat gehad. Ons thema of Jesus van verlossing of Jesus en verlossing. Die vraag wat ek vir myself vra, en ek soek vir die regte woorde om hierdie aan julle te verduidelik, hoekom ek besluit het op die thema wat ek besluit het, is daar is hierdie beweging in die kerk, wat vir ons vertel, en het val so mooi by die wêreld in, dat Jesus is voortgebring uit God, en Jesus het mens geword, en hy was 100% mens, maar hy was glad nie God nie. En die feit dat hy dan nie gesondig het nie, is wat hom waardig gemaak het om vir ons as verlosser te kan optree. En ek het hierdie gesprek so week en 'n half terug gehad met iemand wat baie naby my is, wat baie spesiaal is vir my, en die persoon glo so onwaarheid oor God. En dit pas so mooi by die wêreldse manier van dink in, dat die wêreld wil al hoe meer en meer Jesus as 'n menslike historiese figuur maak. En dat God en Jesus nie een is nie en dat dit net 'n fabel of 'n verhaal is. En so ons praat oor verlossing hierdie naweek, maar wat help dit ons glo in verlossing as ons nie weet wie die Jesus in die verlossing is nie? En Johannes het vir ons op so 'n pragtige manier kom skryf. En Johannes het sy evangelie spesifiek anders geskryf as die res van die sinoptiese evangelies en daar's 'n rede daarvoor. En dis na daardie rede wat ons vandag gaan kyk, maar voordat ons verder gaan, kom ons vra die Here se seën op ons gedagtes. Here, ons vra dat U asseblief vir ons sal help om te verstaan en duidelik te kan weet wie Jesus is, wie God is en wat het beteken vir my verlossing. Wie is die Jesus in my verlossing? Ons weet ons het verlossing, Here, maar wie is hierdie Jesus wat verlossing vir my kom moontlik maak het? En ons gaan na dit dan vandag kyk en ek vra asseblief, Here, dat U ons sal sien. Ons bid in Jesus se naam, Amen. Nou julle, ek is nie eintlik regtig iemand wat gereeld van notas af preek nie. Maar is vir my belangrik vandag dat ons dit kan sien wat die Grieks daar agter sê. En nou gaan ons sê maar wat wil ek van die Grieks al weet lewe? En die Griekse skryftaal is 'n taal wat baie keer woorde gebruik om 'n prentjie te teken. Dit is nie net 'n woord met 'n betekenis nie. Die betekenis omvou in 'n prentjie. En die prentjie help vir jou en vir my om dinge beter te kan verstaan. En Johannes skryf sy evangelie in die oorspronklike Grieks. En hy skryf sy evangelie vir 'n spesifieke doel. Johannes is so 90 of by 90 na Christus geskryf. Hy is die enigste disipel nog lewend. Hy is eintlik een van die min mense wat nog lewend is wat iemand ken of Jesus fisies geken het of iemand ken wat Jesus fisies geken het. So meeste mense wat Jesus die mens fisies geken het, is nou al dood. En so hy skryf sy evangelie om vir ons wat Jesus nooit kon vat en met hom kon praat, en uit sy mond woorde kon hoor, of iemand eerstehands ken, wat het so ervaar het, en die skryf hy, dat ons kan verstaan, dat hierdie woord, hierdie Jesus, hierdie Logos, ons nie nodig het, nie, dat dieselfde krag in sy woord is, en dat hy en die woord een is, en dat dieselfde krag in die woord is, dat ek en jy kan net so goed leef, en net so naby aan Jesus leef, as hulle wat hom persoonlik herken het. En so hy skryf dit vir die eerste kerk, wat nou al begin afdryf het, en wegdryf het, en daar so min mense wat Jesus geken het.
En die tweede rede is, hy skryf dit vir baie van die valse leringe wat in die kerk ingekom het, soos agnosticism, wat geleer het dat Jesus het sy krag eers ontvang, hy het eers goddelik geword toe hy gedoop is, en later by die kruis het hom verlaat, en dat mens geestelik groei, dat die lyf niks beteken, en dat alles net gees is, en dat die gees probeer om hoor en hoor te gaan, en probeer om uit die lichaam uit te breek, en die mens kry verskillende geheime sleutels, wat jou kan help om tot die volgende geestelike vlak, soos Nirvana, te kan opbeweeg. En is van hier die agtergrond, omdat so min mense nog die Jesus lewe wat Jesus persoonlik geken het, of iemand ken wat Jesus geken het, skryf Johannes dan nou hier die evangelie. En vandag is daar een baie sterk beweging in ons kerk, en ek is jammer dat ek reg daar oor moet praat, maar dit is my werk om reg daar oor te praat, die anti-trinitarian beweging, wat glo dat die Heilige Gees nie God is nie, maar die Vaderse invloed, wat hy dan ook aan sy Seun skenk, en dat Jesus een ontologiese begin in God die Vader het, dat Jesus sy Seenskap een werklike ontologiese seenskap is, en dat Jesus voortgebring is uit God op een of ander stadium. Met ander woorde, Jesus is nie soos God die Vader nog altyd gewees nie, hy is voortgebring op een of ander stadium uit God. En dan gaan dit ook verder wat glo, dat Jesus toe hy op aarde was, 100% net mens was, dat daar geen van sy goddelikheid in hom was nie. Ellen White leer vir ons dat Jesus' divinity was cloaked by humanity. Met ander woorde, Jesus was God, maar sy goddelikheid is omvou in menslikheid. Met ander woorde, dit was nog altyd daar en Jesus het die keuse gehad om sy goddelikheid te kon gebruik. Dit was nie net weggevat van hom nie. Dit was daar, maar hy het in sy menslikheid na sy Vader gegaan, eerder as om sy goddelikheid te gebruik. En daar is een baie groot verskil in die verstaan en in die geloof van die twee verskillende teorieë. En my vraag hoe ek vandag hierdie selfbesluiting doen is, as jou prentjie van Jesus verkeerd is, en jou verstaan van wie Jesus was verkeerd is, dan beteken het verlossing bestaan en verlossing beteken niks. So ons kan nie na een naweek van verlossing kyk as ons nie Jesus, die Jesus in die verlossing, verstaan en weet wie hy is nie. So kom ons val weg, ons gaan nie lang nie, dis Johannes 1 vers 1 tot 3 gaan ons vandag na kyk en het sê, in die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Hy was in die begin by God en alles het deur hom ontstaan. Nou kan mense sê, Lera, maar dit is mos nou sans self spreken, daar sê die Bybel klaar vir jou wat het is. En toch, as dit vanselfsprekend was, hoekom moet ons kerk in die vroeë tyd saam met die pioniers hierdie fout gemaak wat ons kerk nou amper weer begin maak? En as ek sê kerk, praat ek van individue in die kerk wat al 'n redelike groterige groep gegroei het. Hierdie beklei was al beklei in die pioniers se tyd en nou is dit weer 'n beklei in ons kerk. En die Here wag om mense in ons kerk in te bring van buite, die oes is ryp, sy koms is naby. En ons kan die mense in 'n kerk inbring waar valse leringe oor die een wat verlossing waar maak en moontlik maak, so verkeerd is nie. En daarom, jong mense, is dit vir my belangrik dat jy verstaan waaroor hierdie gaan. En Johannes kom en ek glo die Heilige Gees, ek weet hy het, maar ek glo dis hoekom die Heilige Gees om geïnspireer het om so te skryf, want hy het geweet dat ek en jy gaan een op ander stadium gaan ons nodig hê om te kan reguit staan vir wat reg is wanneer dit kom by die drie eenheid. En by wie Jesus en by wie God is. En so Johannes skryf in die begin, en as jy kyk na die LLX wat die hele Bybel in Grieks is, dan is in die begin op 'n vorige plek al klaar gevind. En nou hoor ek jou sê, ja, leraar, maar dit is by Genesis. En die mooie en die verskillende skryfstyl is, en by Genesis is in die begin, die bepalende lidwoord die is betrokke by in die begin in Genesis. Met ander woorde wat skryf daar is, begin, die bepalende lidwoord wys vir jou, teken vir jou die prentjie, dat in die begin van iets, daar is 'n ontstaan. Maar wanneer Johannes praat van in die begin, is die bepalende lidwoord nie daar nie. So is in begin. Maar ons praat nie so nie, daarom het die Afrikaans die bygesit, maar in die Grieks sê dit in begin.
ander woorde, een begin buiten enige ontstaan. Die in die begin van Genesis het ontstaan, een beplanning, een begin, maar in Johannes sê dit in begin. Voordat enige iets was. Sy ontstaan is niet, dit is niet, sê Johannes. En dan word, waarvan Johannes hier nou gaan praat, het nie een begin nie. En dan gaan hy aan en hy sê, was. In die begin was die woord. Nou daar die was, weer eens, die Grieks gebruik die woord eini. En dan gaan een paar Griekse betekenisse vandag met julle deel, want dit teken vir ons een prentjie wat ons mis as ons net die Afrikaans of die Engels lees. En daarom gaan ons baie keer as ons in diepte Bybelstudie doen, terug naar die oorspronkelijke tale, om vir ons te gaan seker maak dat wat ek en jy dink waar is of nie. So Johannes gebruik die woord eini, wat die woord is te wees. Nie om te wees nie, nie was gewees nie, nie sal wees nie, net wees. Met ander woorde, een aaneenlopende, constante, ononderbrekende bestaan. Daar is nie een beginpunt nie, daar is nie een middelpunt nie, daar is nie een einde nie, daar is net aaneenlopendheid. So in die begin was die woord. Die woord is aaneenlopende eimie, sonder begin, sonder einde, sonder ontstaan, aaneenlopend net daar. Dan word ek as Walter is gebore 20 November 1979, ja, ek weet ek is al oor die muur, en ek gaan een einde hee, as die Here nie kom nie, en kom ons sê, ek gaan dood op 10 April 19 of 2045, ek het een begin en een einde. Die woord daarvoor, en mense as een mens sê, ek is Walter, of ek was daar die persoon, word die Griekse woord gebruik, genomai. En genomai is een woord wat gebruik het wanneer ons praat van iets wat is, of iets wat ontstaan of daar is, met een begin en een einde. Eimie word gebruik om te verduidelik dat daar iets is, sonder begin of einde. Kom ek gee julle voorbeeld, Psalm 90 vers 2 sê, voordat die berge gebore was, van ewigheid tot ewigheid is God. Nou, in Psalm sê dit, nog voordat die berge gebore was, genomai, voordat die berge een gedagte was, of een begin was, of ontstaan was, of geskapen was, van ewigheid tot ewigheid is God, eimie. So voordat natuur, of enig iets wat ons verstaan, wat in tyd inbeweeg, en in tydsdeels van die tydsvlak, is God. Nie was God nie, is God aan een lopende proces, dis die enigste, God is die enigste een aan wie hierdie toegeskryf word, hierdie eimie, hierdie constante aan een lopende, en hier word diezelfde eigenskap aan Jesus die woord voorgeskryf, een ononderbreekte, aan een lopende is. Met ander woorde, as Jesus ergens deur God voortgebring was, dan sou dit gesê, in die begin is, was die woord genomai. Maar Johannes gebruik eimie, en dit is diezelfde equivalent aan die Hebreeuwse woord, in die Hebreeuws, toe God gesê het by die brandende bos van Moses, ek is, aan die inlopend, daar is nie begin of einde nie. Vers 14 sê ons dat Jesus het vlees geword. Daardie geword is nou even skielik genomai. Met ander woorde, dit wys dat Jesus, en waarvoor hy kom sterf het, sy seenskap, die verhou, die eersgeborene, die verhouding van die verbond, die een wat die verbond kon hou, wat geen ander mens kon hou nie, wat al begin in die begin van tyd van Eden vir ons gegee is, daar die verbond wat sê, ek gaan kom en ek gaan julle red, en ty vir Abraham die verbond gegee, en dit het aangegaan na Isaac toe, daar verbond was nog nooit gehou nie. En hier kom Jesus en hy word die een wat daar die verbond kan hou. Hy word genomai. Hy te begin. En daar is hier die seenskap van God, die Vader, en wat het beteken. En as jy een boek wil lees wat het mooi duidelik maak, Ty Gibson's boek, The Sonship of God, daar die rol wat Jesus kom speel het, God word in die rol ingebore, hy het nou sy missie het een wording, hy is die een wat die verbond kom hou het.
God wat is, word. Die God het geword, ontologisch, Jesus, Godse Seun, en toe word hy nou weer nog steeds mens, maar hy is eindelijk nog steeds Godse Seun, en dis een God wat is, word een specifieke doel gegee in sy wordingskap. Johannes 8 sê dieselfde, Johannes 8 vers 58, praat Jesus met die Israëlieten en hy sê vir hulle, voordat Abraham was, is ek. En hulle wil hom net daar uit mekaar uitskeer en hom met stippe gooi. Hoekom? Want dit sê, voordat Abraham, die stamvader van Israël, die een waar hulle verskriklik gaande was, sy ontstaan gehad het, sy missie gehad het, sy verbond met God beklemtoon het, voordat dit eers gebeur het, sê Jesus as mens, ek is. En daar sê Jesus reguit vir Israël, ek is die aaneenlopende, nog altyd wesende, ononderbrekende, konstante God. Ek is God, ek is Jahwe. En daarom wil hulle hom in klippe gooi. So met andere woorde, Johannes 1 vers 1 en 2 sê drie constante aaneenlopende eimies. Die eerste eimie is, in die begin was die woord, constant, aaneenlopend, ononderbrekend. En hy, die woord, was by God. Eimie, weer eens, hy was by God, ononderbrekend, aaneenlopend, constant, nog altyd sonder begin was die woord by God. En die derde eimie is, van die begin, ononderbrekend, constant, aaneenlopend, was God. Nou, hoekom is dit belangrik? Hoekom wil ek, jy moet ons vanavond al na kyk? Met ander woorde, daar is drie constante, aaneenlopende, ononderbroke aspekte waarvan Johannes praat, is die woord, dat die woord by God was, en dat die woord God is. Die woord logos, die Griekse woord, beteken verhaal, of vertelling, of verhandeling, of weergee. Maar van wat? Wel, Jesus is die verhaal, of die vertel, of die weergee, of die verhandeling van die gedagte, en die wil, en die karakter, en die wese van God. Nou as ek my pa se seun is, kan ek jou vertel wie my pa is. Ek kan jou vertel wat sy soort persoon hy was, hoe hy dink, en, maar ek kan nie vir jou in wese sê wie my vader is nie, want hy is my vader en ek is sy seun. God kom om vir jou die wese te weergee van God, en net God kan die wese en die karakter en die wil en die gedagte van God vir ons weergee. Die woord by God, en die woord by God, daar die woordkie by, in ons Afrikaans en Engels is die woordkie by, dit word geskryf in die Grieks pros, dit sê pros ton theou, by God. Nou, wanneer ek en jy praat in ons menselike term is van by, of ons is by mekaar, of ek het by my vriende gaan kuier, ek staan langs my buddy, of ek en my vriend is saam, is die Griekse woord para of meta, langs mekaar, by mekaar. Maar wanneer die woord pros gebruik, dan is dit twee wat een is. Nie twee objektiewe langs mekaar nie, twee wat een is in wese, in denke, in verstaan, in beplanning, in karakter, en die naaste wat ek kan gebruik om dit te beteken, verduidelik is die huwelik. Twee mense word een in vlees, sodat hulle beplanning, en hulle denke, en hulle gedagtegang, en vooruitgang, in wese een word, maar hulle bly twee mense. Hulle is nie twee langs mekaar nie, hulle word een, en julle sal een vlees word. Daar die intimiteit tussen een man en sy vrou is die naaste menselike beskrywing wat ons kan gee aan hierdie proston theos, hierdie by God. En dit is baie belangrik, mense, want God het God geword, of skies, God het mens, ek weerspreek my nou, God het mens geword, hy nie genomai, God het mens geword, sodat hierdie God mens
vir jou en my die wil en die wese en die karakter en die denke en die beplanning en die wese van God kan verduidelik. God by ons as mens, sodat ons kan deel word van die goddelike familie. Weet julle, dit is amper so diep dat het ons, dit baffel mens om te kan weet dat God, die ek is, die aaneenlopende, ononderbreekte God, sy goddelikheid in mensdom kon wegsteek het, sodat hy deur die mens verstaanbaar kan wees, soos die mens in sy natuur kan wees. Met die wete dat sy goddelikheid daar is en hy dit nie kan gebruik, of nie wil, of nie moet gebruik nie, en hy in sy menslikheid met sy vader deur hierdie stryd trek, sodat ek en jy kan verstaan en kan weet wie God is. En is daar die eenheid met God, wat net God vir ons kom gee. En Johannes praat daarvan in Johannes 17 vers 20 tot 23. En ek wil het gauw vir jou lees. Johannes 17 vers 20 tot 23. Sê dit vir ons die volgende. Ek bid echter nie net vir hulle nie, maar ook vir die wat deur hulle woorde in my sal glo. Praat van die disippels en ek en jy wat in hulle sy deur hulle woorde sal glo. Dat almal een kan wees, net soos u vader in my is en ek in u. Dat hulle ook in ons kan wees, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. En ek het die heerlikheid wat u aan my gegee het, aan hulle gegee, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. Ek in hulle en u in my, sodat hulle volledig een kan wees, en die wêreld kan weet dat u my gestuur het, en hulle, om hulle wat u lief gehad het, net soos u my lief gehad het. Daar die eenheid, daar die deelwoord van Godse familie, kon net God in menslikheid vir ons kom moontlik maak. En dan die stukkie wat sê, was God. Met ander woorde, dis weer eens word die bepalende lidwoord weggeneem. Met ander woorde, dit moet eindelijk wees, Walter is een mens, of Jesus was een mens, maar hier sê dit nie, Jesus was die God nie. Dit sê, was God. En die bepalende lidwoord word weer eens uit die Grieks uit weggelaat vir beklemtoning. En die beklemtoning sê, in wese God. Nie uit God, of saam met God, of by God nie, God. Immanuel, God by ons. En ek sluit af met die volgende stikkie, wat by ons thema inpas, is dat David Asherix, of leraar David Asherix, het die volgende gedagte gedeel in een van sy preke. Abraham wat vir Isaac moet gaan offer. En Abraham het nou al een verhouding met God begin opbou. En hier vra die God vir hom om iets te gaan doen wat gevra was deur daai dae se heidense God. Met ander woorde, as jy regtig met God 'n verhouding wil hê of aan God se goeie boekies wil wees of 'n God se versoening wil hê, moes jy jou kind gaan offer. Dit was die hoogste offer wat beskikbaar was. En hier vra God vir Abraham om sy kind te gaan offer. En dit was nie die feit dat Abraham bereid was om sy kind te offer wat Abraham kwalificeer om in Hebreërs 11 te wees nie. Want om sy kind te offer was onaanneemlik vir God, dit was, God het dit gehaat. En ons dink, Abraham het net makkelijk die vuur en die alles gegryp en gegaan en gevolg waar God lei, maar dit moes 'n innerlike struggle gewees het. Want Abraham het die God net begin leer ken. En hier vra hierdie God wat hy gedink het anderste is, of beter is, of groter is as die gode om hom, om dieselfde te gaan doen as wat die gode verwag wat om hom was, die heidense gode. En Abraham se geloof is geloof, omdat, nie omdat hy bereid was om sy seun te offer nie, maar dat hy bereid was om te gaan ten spyte daarvan dat het vir hom sin gemaak het. En dan kry Abraham hier die ram by die bos. En die ram stel voor, nie dat Isaac, die ram is Isaac symbolies nie, Jesus is die antitype van Isaac nie, want Isaac kon nie sterf nie, Isaac het nie gesterf nie. Die ram kon in Isaac se plek wees,
omdat die ram Jesus voorstel die ek is. God wat vir die mens kom sterf het, en daarom as Jesus God sy ontologiese seun is, dan is God nes die heidense gode, en offer hy sy seun, wat die heidense gebruik was, om versoening tussen die mens voor te doen. Met ander woorde, hy straf 'n ander mens, om 'n ander mens te help. En God is nie soos 'n heidense God nie. God glo nie in kinderoffer nie, en daarom sal hy nie sy seun gaan offer nie. God offer homself op aan die mensdom, in die een wat Jesus genoem word. En daarom, liewe jong mense, is ons tema hierdie naweek verlossing. Daarom kan ons verlossing hê, omdat Jesus in die verlossing, die God in die verlossing is. En ek hoop dat hierdie bietjie agtergrond van die skryftaal en die bietjie verduideliking van die Grieks vir julle kon help om te kan verstaan wat die diepte en die breedte en die hoogte en die lengte en die wyte van God se liefde is. God by ons, Immanuel. Julle moet julle res van julle naweek geniet en mag die Here julle deur hierdie week wat kom lei met onlosmaakbare bande, en mag julle iets diep in Jesus vind wat die honger na hom in julle harte wakker maak. Kom ons sluit ons oë. Hemelse Vader, baie dankie dat u vir ons kom sterf het, dat u nie 'n mens geword het nie, wat toe in mensdom hier gestruggel het nie, maar dat u God was, en dat u nog steeds God was terwyl u mens was, dat al daardie nog tot u beskikking was, maar dat u besluit het om dit nie te gebruik nie, sodat ons kan in u staan en leer hoe om ook in God en deur God dieselfde krag te kan hê as wat Jesus gehad het. Mag ons nooit glo dat Jesus voortgebring is nie, want dit beteken die prentjie van Jesus verander in 'n lelike donkerte prentjie. Dankie dat ons weet dat Jesus God is, die God in ons verlossing. Dankie vir daardie verlossing. Ons bid dit in Jesus se pragtige naam. Amen. Tot ziens julle en sterkte vir julle week.